Goeiedag, baie welkom. Ons is dankbaar dat u ingeskakel het en saam met ons vanoggend na die Here se woord luister. Ons is steeds besig met die geskiedenis van die heel eerste Christelike gemeente en ek lees vanoggend vir ons Handelinge hoofstuk 4. Ons begin lees by vers 23. Nadat Petrus en Johannes losgelaat is, het hulle na hulle medegelowiges toe gegaan en vir hulle vertel wat die priesterhoofde en die familiehoofde alles vir hulle gesê het. Toe hulle dit hoor, het hulle almal saam tot God gebid en gesê, Here, dit is U wat die hemel en die aarde en die see en alles wat daar is, gemaak het. En U het deur U Heilige Gees, by monde van ons vader, Dawid, U dienaar, gesê, waarom het hy die nasies te kere gegaan, en het volke sinlose planne beraam. Die konings van die aarde het in opstand gekom en die heersers laat saamspan teen die Here en teen sy gesalfde. Dit is wat werklik in hierdie stad gebeur het. Herodes en Pontius Pilatus het met die heidenasies en die volk Israel saamgespan teen u heilige dienaar Jesus, wat deur u gesalf is, en hulle het alles gedoen wat u vooruit beskik en besluit het. En nou, Here, kyk hoe dreig hulle ons. Gee dat u dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal kan verkondig. Laat u hand genesing bring en laat daar tekens en wonders plaasvind deur in die naam van die heilige dienaar Jesus te spreek. Nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle by mekaar gekom het geskud. Hulle almal het met die Heilige Gees is met die Heilige Gees vervul en hulle het met vrymoedigheid die woord van die Here God verkondig. Die groot getal wat gelowig geword het was een van hart en een van siel. Niemand het sy goed net vir homself gehou nie, maar hulle het alles met mekaar gedeel. Die apostels het kragdadig getuig dat die Here Jesus uit die dood opgestaan het en die genade van God was groot oor hulle almal. Nie een van hulle het gebrek gely nie, want die wat grond of huise besit het, het dit verkoop en die verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die het dit dan uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Josef, 'n Leviet wat op Cyprus gebore was en wat deur die apostel Barnabas genoem is, dit beteken iemand wat mense moet inpraat, het ook die grond wat hy gehad het verkoop en die geld gebring en dit vir die apostels gegee. Ons lees tot sover. Ons gaan dan hierdie geleese gedeelte vanoggend in die prediking met u behandel. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, wat is 'n gemeente? Hoekom behoort ons aan 'n gemeente? Nou, hierdie klink miskien na baie eenvoudige vraag, maar jy moet besef die antwoorde op hierdie vraag weeg baie swaar. In die tyd waarin ons leef, vind jy ook baie verskillende pogings om te antwoord op hierdie vraag. Baie mense sê, ek behoort aan 'n gemeente sodat ek nou en dan Sondag 'n plek het waar ek kan gaan besoek sodat ek 'n kans kry om na 'n preek te luister. Die gemeente is 'n plek waar ek gaan sit en hoor. Dan wil ek nog somtyds miskien deel wees van 'n doop
of dalk selfs 'n troue, of miskien 'n begrafnis. En dan moet jy dan nog af en toe nog nagmaal hou. Dis hoekom ons kinders katekisasie toe stuur, sodat hulle al hierdie dinge kan leer. Anders sal hulle nie lekker weet wat gemeente is nie. Nou broeder en suster, as dit is hoe jy dink, dan moet jy miskien weer Handelinge 4 lees. Maar wees gewaarsku, jy's in vir 'n verrassing. Hierdie hoofstuk, wat meer as 2000 jaar terug geskryf is, kan jou dalk vanoggend twee keer laat dink. Daar is baie wat ons by hierdie eerste Christelike gemeente kan leer. Hulle wys vir ons wat gemeente wees regtig is. 'N Gemeente is 'n plek van gebed en sang, van ondersteuning, van vreugde en van liefde. Ja, dit is 'n gemeenskap waarin die Here lewe. Daar waar terugslag saam teëgestaan word en van waaruit die wêreld saam aangevat en oorwin word. Dis nie 'n plek waar jy dinge hoor nie. Nee. Dit is 'n adres waar mense leer om dinge saam in God se krag te doen. In tye van beproewing, in tye van aanslag, is dit by uitstek die plek waar daar versterking gevind word. Dit bestaan uit mense wat die bron van hulle geloof goed verstaan. Mense wat hulle vrymoedigheid juis in daardie bron van hulle geloof kan vind. Dapper mense wat niks vrees nie en wat vir niemand bang is nie en wat bereid is om altyd saam te staan. Weet u, ons lees hier vanoggend in Handelinge 4 hoe die gemeente hulle bemoediging en hulle vreugde in die bron van hulle geloof vind. En dis wat ons vanoggend saam met u wil ondersoek. Hoe 'n gemeente daardie vreugde in die bron van hulle geloof vind. En om dit dan te ondersoek, gaan ons by die eerste Christelike gemeente na Pinkster 3 sake oplet. In die eerste plek gaan ons dan vra na die bron van hulle geloof. Wat is dit? Dan gaan ons in die tweede plek luister na die bemoediging van die Here. En dan in die laaste plek gaan ons vir 'n oomblik saam stil staan vanoggend om te kyk na die vreugde, die absolute vreugde van en in daardie gemeente. Ons begin dan om te luister na die bron van hulle geloof. Nou, ons het gelees dat die apostels Petrus en Johannes eintlik 'n vreesaanjaande tyd agter die rug gehad het. Sonder waarskuwing of tyding is hulle in hegtenis geneem en opgesluit. Die Joodse raad het hulle se muur aangekla en verhoor. Soos kriminele moes hulle daar staan, hulle self verdedig en hoor hoe hulle gedreig en hoe hulle geïntimideer word. Dit alles omdat hulle in Jesus se naam 'n man van sy verlamming genees het. Hulle het gewys dat Jesus se krag te sien is. Hy het opgestaan uit die dood en hy leef en sy krag werk. En sy krag werk in sy kerk. En
Hij bevrijt mensen en hij is koning. En dit was juist die Joodse probleem. Hulle wou dit niet hoor nie, want hulle het dit niet gegloe nie. Dis dinge wat hulle eie gesag en hulle eie posities begin bedreig het. En daarom daal hulle nou so op die apostels neer. Hierdie eenvoudige vissers bedreig nou hulle hoë status. Petrus en Johannes beleef vreselijke, traumatische tye. Wie kon ooit so iets verwag? Hulle preek liefde. Hulle genees diegene wat ly. En nou dit. Na hulle vrylating, nog met hierdie skok in hulle gedagtes en met die laaste dreigemente in hulle ore, gaan hulle nou natuurlijk reguit terug na hulle gemeente toe. En daar vertel hulle alles. Die teekanting, die woede, die onregverdigheid. En die gemeente besef onmiddellik, toe hulle hierna luister, die uur het gekom, die tyd het gekom. Hierdie nuwe boodskap, die evangelie, waarin hulle nou glo, gaan nog baie van hulle elkeen vra. Daar is vele daar buite wat dit nie begryp nie, wat dit weerstaan. Hulle word aangevat, hulle word selfs aangeval, en hulle besef, hier begin 'n tyd van groot, groot moeilikheid. Nou is die vraag, op so 'n oomblik, wat doen 'n gemeente? Wat doen hulle? Hoe gaan hulle self nou verdedig? Hoe gaan hulle weerstand bied? Hoe gaan hulle oorleef? Kom ons lees, broeder en suster, wat hulle doen. Kom ons kyk na hulle reaksie. Is daar woede? Haat? Of dalk 'n plan om te begin terugkap? Moet hulle dalk vlug? Alles prys gee vir hulle veiligheid? Nee, broeder en suster. Wanneer hulle die gevaar aanvoel, wanneer hulle die moeilikheid sien, plaas hulle spontaan hulle dilemma net so in God se hande. En hoor net hoe hulle dit doen. Krag en sterkte word gevind in die grote Skepper God, wat alles gemaak en alles besit. Sy absolute krag, sy soewereiniteit, dit is wat hulle hoop word. Hulle het hulle hande opgehef, hulle oë gesluit. Here, dit is U wat die hemel en die aarde en die see en alles wat daar is gemaak het. Hoor U, broeder en suster, in sulke oomblikke, waar is ons nou? Ons is terug by Genesis 1. Daar's net een God, die bron van alle dinge, en ons buig voor hom, want daar is krag te vind. Die gebed, wat 'n wonderlike instrument.
een instrument van zwakheid, maar ook een van kracht. Ja, gelijktijdig wijst dit voor jou afhankelijkheid aan, maar dit toon ook inzicht en vertrouwen, gebed en nood. Weet u, dis iets wat die geest van die mens en die geest van God met elkaar koppel. Die behoeftige se geest word gekoppel aan die almachtige se geest. En wat een prachtige, prachtige gebed is dit toch nie hierdie nie. Hierdie gebed, as ons dit een bietjie nader onderzoek, val in drie prachtige dele uit mekaar. In die eerste plek begin dit met belydenis. Here, U is die almachtige Skepper God. En ons belyde. Ons weet met ander woorde met wie ons praat. En dan in die tweede plek, na die belydenis, sien ons die oorgawe. Maak ons toch vrymoedig vir U diens. Maak ons fliks. Maak ons dapper. Ons wil beskikbaar wees vir U. En dan in die derde plek hoor ons hier die geloofsverwachting, die afwachting vir groter dinge. Ons Here, ons sien uit, wys vir ons nog meer om te doen, wys vir ons nog meer van U krag in U kerk. Dit bring nuwe lewe vir mense. En as hulle klaar so sien U, so verheug een gemeente homself, gebed en sang. Want dis eintlik een ding. Maar, hoor net, die spontane sang, dit wat hulle vanself net begin sing, gryp 1000 jaar terug. Want dit is Psalm 2 wat hulle hier binnen sing. Maar as ons mooi oplet, is dit glad nie ou woorde wat hulle hier sing nie. Nee, want hier die woorde wys vir ons dat hulle verstaan precies hoe God werk. Hulle sing van die Messias, die groot koning wat die hele wêreld oorwin. Hier, broeder en suster, is nou vir ons so een mooi voorbeeld van die stryd waarin Godse volk hulle self eintlik deur die eeuwe bevind. Dieselfde lied geld altyd. David was daardie tyd koning van Juda, 'n klein ou koninkrykie omring deur vyande. Toch dra die verbondsgod hulle deur die aanslag en word David 'n magtige heerser, net soos die Here aan hom beloof het. God se plan deur die eeuwe vir sy kinders bly dieselfde, onstuitbaar deur die eeuwe. Sing hulle altyd precies daarvan. Daar is eeuwe se gebeure wat dit vir ons leer en oor vir ons bevestig. Dis die magte van hierdie wêreld wat dit net nie wil of kan insien nie. Die eerste Christelike gemeente mag dalk omkant betrap gewees het, toe die apostels so skielik onskuldig gevange geneem is. Maar een ding staan soos 'n paal bo water, hulle insig en hulle verstaan van die Ou Testament
en hulle begrip van hoe God deur die eeuwe werk, daar was geen fout daarmee nie. En dit het hulle dadelijk, spontaan, Psalm 2 laat begin sing. So opereer die Here se kinders. Dit maak van hulle die Here se volk, 'n gemeente. Hulle verstaan, hulle besef, die stryd duur voort en ons vorm deel daarvan. Hulle, die gemeente, staan in die middelpunt en dit gaan nog steeds ook vir hulle oor die groot vraag: wie is op die einde die koning? En juist dit het Psalm 2 al geantwoord. Die Bybel gee rigting, insig en antwoorde in tye van beproeving en vervolging. Die Joodse raad probeer hulle bes. Die gemeente antwoord met Dawid se woorde van Psalm 2. Satan probeer die gemeente vernietig, maar die gemeente sien daardeur. God se gees bemagtig hulle, gee insig, gee inligting en gee rigting. Laat ons dit selfs in hierdie tye van vandag nooit miskyk nie. Na die sing van Psalm 2 se woorde styg daar ook nog ander woorde op. Woorde oor die toekoms. Ja, ook daardie woorde styg uit die gemeente uit op voor God se troon. En dit wys vir ons hoe die gemeente se lied voortgaan. Want die kerk lewe nie in die verlede nie. Dit sing van die krag waarmee die gemeente in die toekoms gaan opereer. Die kerk is aktueel. Die kerk is op datum. Die kerk is op pad na die toekomstige eeuw. Daarin vind die kerk die bron van die geloof. Nou ontwikkel hier die geskiedenis deur te sien hoe die Here hier die gemeente direk bemoedig na hier die gedeelte en hier die gebeure. Ja, die klanke van die sang was nog in die lig. Toe het God reeds sy teenwoordigheid en sy ondersteuning aangetoon en gewys. Ons lees die plek waar hulle by mekaar gekom het, het begin skud. Hierdie woord skud is 'n woord wat ons laat dink aan 'n boot of 'n skip in 'n rowwe see, se tipe skud. Dalk was dit deur 'n wind of 'n aardbewing. Die Bybel sê dit nie vir ons nie, maar ons moet hierdie gebeurtenis nie as 'n losstaande verskynsel beskou nie. Dit is nie 'n moeilike ding om te verklaar nie. Dit is maar woorde wat ons al in Jesaja 65 vers 24 lees, wat maar hier waar word. Hy verhoor dadelik. Hy verhoor selfs terwyl hulle nog bid. Hy skud die aarde, want hy het dit gemaak en dit is in sy mag. Hy wys dadelik vir sy gemeente: julle is reg. Ek is hier. So bemoedig hy sy kerk. Hulle het na die bron van hulle geloof toe gegryp en daar die bron was onmiddellik daar vir hulle. Dit is mooi om te sien dat die Here hier
in sy genade aan hulle tekens gee. Tekens om hulle te versterk as jong gemeente in vervolging. Ons sien daar is uiterlike tekens, dan is daar ook innerlike tekens. Die vertrek wat bewe is natuurlik die heel eerste opsigtelike teken. Daarby voeg ons ook nog hierdie mense se vreeslose vrymoedigheid wat hulle verkry het om mee te wil voortgaan en om te wil praat sodat almal dit kan hoor en verstaan. Dit is 'n wonderlike teken wat onder hulle almal posvat. Maar daar's ook nog innerlike tekens wat miskien minder sigbaar is wat ons kan onderskei. Soos byvoorbeeld die geesvervulling van hulle almal. Hulle ervaar almal ewesklik saam daardie geweldige gevoel van eenheid en 'n drang, almal openbaar 'n drang om te wil verkondig. Ook 'n broederliefde sien ons het onder mekaar begin groei waar hulle 'n sterk span geword het en waar hulle mekaar wonderlik ondersteun. Die vroeë Christelike kerk is daarom in daardie tyd van kerkplanting gekenmerk deur 'n paar spesiale wonders, uitsonderlike dinge gebeur in uitsonderlike tye. Hierdie is so 'n tyd van kerkplanting. Dit het ook bevestig aan die wêreld dat die prediking van die kerk direk aan Jesus gekoppel is en dat dit 'n manier is hoe hy dit ook vir die wêreld wys. Hy het dit bevestig as die waarheid deur die wonders wat hy daar aanbied. Hy wys dat hy leef en sy hand reik uit. Sy hand reik uit by wyse van en deur sy gemeente, deur sy kerk. En dit het gemaak dat die gemeente nooit moedeloos geraak het nie, want hulle kon die hele tyd beleef dat die Here opgestaan het en steeds by hulle is. Ons gaan nou afsluit deur in die laaste plek nog iets raak te sien wat ons so opval in hierdie hoofstuk. En dit is die absolute vreugde wat daardie gemeente beleef het. Onder hierdie groot druk en in hierdie geweldige teestand tye van wêreldse magte teen die jong kerk, kom die leser van Handelinge 4 tog iets besonders agter. Ons sou maklik verwag dat daar 'n somber atmosfeer sou heers onder die gelowiges. Saam met Pontius Pilatus en sy heidense wêreldse mag het die korrupte Israel gespan om hierdie weerlose mense sonder titel of stand te probeer vernietig. En tog, as ons verder lees, is dit toe glad nie die prentjie wat vir ons geskets word nie. Ons lees van 'n gemeente wat onderlinge ondersteuning vir mekaar wys wat nog nooit voorheen gesien is nie. Daar is 'n absolute gemeenskaplike eenheid wat absoluut spontaan begin ontwikkel. Soveel so dat hulle selfs hulle eiendom as gemeenskaplik begin ervaar. En dit is baie interessant om te sien dat die apostels nooit hierdie dinge geleer het of bespreek het of versoek het nie. Maar in 'n besondere tyd van nood en van vervolging begin hierdie mense spontaan
net eenvoudig om mekaar te ondersteun. Ons moet mooi verstaan, hierdie is glad nie een soort van een communistische bedrijf waar daar op die einde niemand is wat enig iets het nie. Want die communist sê wat joune is, is myne. Hier lees ons echter van een totaal ander situasie. Die lede van die gemeente sê wat myne is, is ook joune. Wereldse vervolging veroorsaak een gemeente vol helde wat mekaar dra en wat ook saam die waarheid uitdra. Hulle vra nie die Here vir wraak of vergelding nie, maar dat hulle in 'n posisie gestel mag word waar hulle nog meer verkondigingswerk kan doen, kan voortsit, en dat hy hulle daarin moet sien. Hierdie gemeente is gemotiveerd. Hulle is vol vreugdevolle mense, vol mense met moed. Weet u hoekom? Want hulle verstaan precies waaroor dit gaan. Hulle verstaan wat gemeente wees regtig beteken. Hulle het die bron van hulle geloof ontdek. Broeder en suster, dit gaan oor baie meer as kerk toe kom en huis toe gaan. Ook in ons tyd van vandag kan ons gerus maar by Handelinge 4 leer. By uitstek om gemeente te wees, om kerklidmaatskap te hê, beteken glad nie om 'n vertoning te gaan bywoon nie. Dit gaan oor die Here se koninkryk en oor jou taak daarin. Dit gaan oor die gawes en oor die krag wat jy by die Here ontvang het. Dit gaan oor veel meer as om oudtydse liedere met oudtydse woorde te sing. Dit gaan oor die verstaan van daardie liedere, maar die verstaan van die betekenis van daardie liedere in die tyd waarin jy nou lewe. En dit gaan oor die toekoms, oor die toekoms waarvan jy in daardie liedere sing. Jy moet vandagse gemeente wees goed verstaan. Anders gaan jy die taak wat daar môre op jou wag dalk heeltemal miskyk en so jou eie deel daarvan heeltemal misloop. Vind weer die bron van jou geloof, die sin van jou kerklidmaatskap, en raak daardeur bemoedig en leef as 'n deel van God se gemeente, maar in vreugde. Amen. Ek nooi u uit om saam met my 'n dankgebed te doen. Heer onse God, ons loof en ons dank u dat ons deel kan wees van u kerk hier op aarde, hier waar u in u gemeente elkeen by die naam roep en met u heilige woord en heilige gees elke dag rig, lei en versorg. Ons bid Here dat u ook in hierdie tyd en in hierdie onsekere dae met u kerk sal wees, dat u elkeen van u gemeente sal bewaar van onheil en gevaar, en dat u ons tog altyd in die geloof aan mekaar sal bly koppel. Ons dankie vir die wonder van u heilige woord, wat vir ons altyd, selfs in die swaarste tye, perspektief gee en ons oë vestig op die toekoms,
waar ons weet ons Heere Jezus terugkom op die wolken. Ons bid dat U ons in hierdie dag veilig zal bewaren en dat U ons sondes vir ons zal vergeven. Ons vra dit in ons Heere Jezus Christus se naam. Amen. Baie dankie, ek groet U, ek bid U die Heere se seën toe. Tot ziens.